Jesus Henny, soos jy aangaan, klink dit of ons almal net volmaak is en ons het nie 'n God in ons lewe nodig nie. Ons kan net aangaan soos ons wil. Nou kom ek dit net mooi verduidelik. Jy is onlosmaaklik deel van God. Hy is jou gees, jy's deel van hom, hy is deel van jou. Ons is een op hierdie aarde. Met ander woorde, in die gees, nee, in daai stand is jy geregverdig. Vlekkeloos staan jy onskuldig voor God. Maar in die vlees is ons gevalle, want dis waar ons geprogrammeer word deur al hierdie naaiwer, jaloesie, afguns, noem daai goeters. En dis die goed wat ons steel van die belewenis van hierdie volheid van die godheid van die koninkryk. En dis hoekom ons het nie nodig om te wag vir 'n God eendag of 'n God daarbo te aanbid nie. Ek gaan dit nou vandag vir jou baie mooi sê. Nêrens het Jesus gesê ons moet God aanbid. Hy soek ons aanbidding nie. Nee, hy wil hê ons moet hom ervaar wat reeds in ons, dat dit vloei.